Ooitjie het die plaas in 1905 die akte in die hande gekry. Laat 60's het op my pa met aardappels beginnen boer. Voor dit was het maar traditionele vierwêreld geweest. Ons het redelijk uitgebrei van daai tyd af. Ek en die twee seuns het die boerdery redelijk opgedeel. Ons het die opsette so dat daar vir elkeen 'n afdeling is. My oudste seun, hy doen uit en uit net bemarking op die plaas, aankope van saad en bemarking. Dit is sy afdeling. En dan die jongste seun, hy is spesifiek meer landboukundig gestudeer, so hy doen spesifiek bespuitingsprogramme, kunsmisprogramme. Hy is meer betrokke by die boerdery self. Messi is al in ons bloed en sedert ons daarmee begin het, is dit vir ons die brand waarmee ons onsself vereenselwig met die manier hoe hulle kyk na die boer. Ons pad met Messi begin al sedert 1960. Die reeks Messi trekkers wat ons het op die oomblik bestaan uit alles van die 135, 165, 175's, 299's, 399's, nuwe reeks trekkers wat ons dan het, die 57, 67 en die 7S reeks, wat die hoë spesifikasie trekkers is waarmee ons nou werk. Vir die Sandveld het ons hoë spesifikasie trekker nodig, maar nie noodwendig hoë kilowatt trekkers nodig nie. Die nuwe tegnologie wat ons gebruik op die trekkers, baie belangrik, die PTX stelsel wat die dataversameling omdat ons dwars deur die jaar aardappels plant en belangrik is vir ons om te kan sien wat gebeur deur die seisoene en met sekere cultivars deur die jaar. Die rede hoekom ons besluit het op die 7S reeks van Massey Ferguson is juis oor die applikasies, die tipe applikasies wat ons wil gedoen het, is baie meer spesifiek en baie, kom ons sê, tegnies en ons vind dat hierdie reeks is baie goed aangepas daarvoor, selfs in terme van presisie en die toerusting wat beskikbaar daarvan is en selfs soos dinge van brandstofverbruik ook. Dit is 'n ideale implement vir daai doeleindes. Die 165 gaan ons nou op die oomblik gebruik om mee te plant. Dit is ook 'n presisie toepassing met die presisie toerusting wat dit gedoen word, waar die 210 word gebruik vir grondtoedienings en diep grondbewerkings. Tegnologie wat uitstaan van die 7S reeks, die gemak waarmee mens met die trekkers kan werk om verskillende tipe applikasies te kan benut. Iets wat ook vir ons uitstaan van die 7S reekse is die goeie brandstofverbruik wat ons kry van die trekkers. En dan die GPS tegnologie betref, is ons baie tevrede met die akkuraatheid waarmee ons applikasies toegepas word en die data wat ons mee vang en ook weer kan gebruik vir presisie toepassings. Die twee radkaste van die twee trekkers wat ons tans gebruik, die Dyna 6, baie goeie radkas. Ons het in die verlede ook trekkers met dieselfde tipe radkas wat ons al baie ure op het, wat ons nog glad nie probleme ondervind het nie. Van daai perspektief het ons regtig baie beïndruk. Die stappie verder is natuurlik mos die Dyna Viti radkas wat op die 210 voorkom. Dis baie geskik vir die tipe applikasies wat ons doen en dit is baie meer koste-effektiewe gebruik van jou applikasies. Die trekker hoef nie te stop nie, die drywer hoef nie onnodig op die klats te lê nie. Daar is verskeie voordele wat hierdie radkaste bied en baie robus, baie vertroubaar. Een van die eienskappe van hierdie reeks is ook MF Connect byvoorbeeld, wat jy kan live volg waar die trekker werk, wat se tipe applikasie dit doen. Dit gee vir ons gemoedsrus as jy nie heeldag 'n trekker of 'n drywer kan oppas of jy moet tussen plase beweeg, is dit 'n baie handige tool om te kan sien wat het gebeur. Het die drywer die applikasies reg gedoen? Dit is van die eienskappe van die nuwe reeks wat vir ons baie beïndruk. In die Sandveld waar ons boer is die tyres wat op die trekkers voorkom speel 'n baie groot rol en met die verskeie opsies wat daar is, kry ons uitstekende krag tot grond ratio en goed soos wielglip wat hulle minimaliseer deur die regte trekker spesifiek vir 'n applikasie geontwerp word. In terme van brandstofverbruik teenoor vorige modelle met dieselfde tipe perdekrag, ons het nou uitstekende verbetering gekry rondom 15-16 liter per uur. Die gebruiklikheid van die nuwe 7S reeks is vir ons baie gemaklik. Ek gaan nou my bakkie los en maar moet dit begin op die plaas rondry. In plaas van baie verskeidenheid jou hande rond te skuif om knoppies en implemente te hanteer, werk alles van een punt af. Ons ondervind dat die drywers dit baie makliker kan doen en meer presies hulle werk ook doen. In terme van omgewing, in terme van die gemak waarmee ons werk, dit gee vir ons die vermoë om met dieselfde werkspan meer werk te kan verrig, as ook meer presisie applikasies. Ons bedryf is baie onder druk om so min as moontlik te maags
so min as moontlik onnodige applikasies te moet doen. En hierdie tegnologie laat ons dit toe om enkele applikasies beter toe te pas, as ook die werksmag wat ons het meer effektief te kan gebruik. As ek kyk na die trekker wat hier so staan, ongelooflike tegnologie in die masjiene. Ons is baie opgewonde daaroor. Dit gaan oor besparing, brandstof, produk wat ons toedien, alles. So ons is baie opgewonde oor die nuwe reeks van Messi. Dit is ongelooflik interessant vir my nog om elke oggend op te staan en ek het elke dag is daar net eenvoudige ander uitdaging van menslike hulpbronne tot by die plant en die verbou van 'n produk. Jy het net 'n geleentheid om 'n besigheid te bestuur vir 'n paar jaar van jou lewe, dan gee jy dit weer vir jou kinders. So dis presies wat hier gebeur. Ek sou graag wil nalat dat my seuns kan suksesvol aangaan met die besigheid vir 'n volgende 30 jaar en dan weer vir hulle kinders ook kan afgee. Ons is baie opgewonde oor dit wat ons hier doen. Ons sal graag nog baie jare wil volhoubaar boer wees.